Exponent Financial Services is 'n gemagtigde finansiële dienste verskaffer. Dis vandag internasionale moedertaaldag en ons het twee taalkundiges hier by ons in die ateljee, naamlik Clara Olivier en Solène Pilon, wat by ons kuier om te gesels oor Afrikaans en dan nou meer oor die tegniese kant van ons taal. So goeiemôre en hartlik welkom aan albei van julle. Dankie. Goed, ek dink ek gaan sommer begin met jou Clara. Wat is die definisie van 'n moedertaal? Weet jy, Elsa, 'n moedertaal is die taal wat jy die beste verstaan, is die taal waarin jy jouself die beste kan uitdruk en dit is iets wat ek wil regtig sê, dit is die taal van jou hart. Dit is die taal wat jy die beste ken, die eerste geleer het en dit is hoekom dit so lekker is vir ons om vandag moedertaal internasionale moedertaaldag te vier ook in Afrikaans. Hmm. Kan 'n moedertaal verander? Ek stem saam met wat Clara gesê het, maar wat gebeur in meertalige omstandighede is dat mense dan in een taal groot word en dan skielik in 'n omgewing terechtkom waar hulle 'n ander taal moet aanleer. En dan kan die ander taal eintlik hulle sterkste taal word. So sy is reg dat sy sê in die meeste gevalle is jou moedertaal die sterkste taal, maar in sommige gevalle kan dit verander. So kan jou moedertaal verander? Ek dink nie jou moedertaal kan verander nie, want jou moedertaal is daai taal wat jy van voor geboorte af eintlik al blootstelling aan kry. Maar die taal wat jy skou as jou sterkste taal of die taal waarin jy die vaardigste is, daai taal kan wel verander. Juffrou, ek wil iets. Ek het 'n vriendin wat net na skool Duitsland of Switserland, so is maar in die Duitse deel. En dit is interessant. So na ek dink so 13 jaar, weet kan jy agterkom sy sukkel, sy praat eers met 'n verskillende aksent Afrikaans en dan is haar manier van spel ook raak anderster of onprofoneties. En toe ek eventually nou vra uiteindelik van vra, het sy gesê sy dink in Duits. En ek dink dis wanneer die moedertaal vervang word. As jy in 'n ander taal is, stem jy hulle saam, want ek vir my dit toe besef ek, okay, maar sy is nou Duits, sy is nie meer Afrikaans nie. Want sy veral wat jy dink. Maar so het dit nie, want dit gebeur met my baie as ek Nederland of België toe gaan, die derde dag wat ek daar is, ek kan nie Nederlands praat nie, ek waag dit nie om dit oor my lippe te neem nie, maar die derde dag wat ek daar is, kom ek achter, oek, ek dink nou in Nederlandse sinne. So dit gaan, daai, in wat die taal dink jy, gaan eintlik meer oor wat is die omgeving waarin jy jou bevind. Moedertaal gaan 'n bietjie meer oor, of jou sterkste taal gaan nou, waarin voel jy die gemakkelijkste om te kommunikeer en om jouself uit te druk en so aan. Ja. Goed, nog iets wat 'n kwessie bly, is die belangrikheid van onderrig in jou moedertaal. Kom ons vra vir jou, wat is jou opinie, Clara? Ek dink dis ongelooflik belangrik, veral in die primêre ontwikkelingsfases van 'n kind. Soos dis baie belangrik dat daai primêre konsepte in die begin vastgelê word in 'n kind se moedertaal. Ek voel baie sterk daaroor, afgesien van die feit dat daar twee denkskole is ten opsigte van moedertaalonderrig, waar die een sê daar is gelyktydige tweetaligheid wat neerkom op die feit dat daar's twee ouers wat verskillende tale praat in 'n gesin en dan sê nou maar pa's Engels, ma's Afrikaans, praat pa Engels met die kind, ma praat Afrikaans met die kind. Maar dan is die ander benadering waarvan ek nogal ten gunste is en dit is die feit dat jy op 'n volgende tweetaligheid werk. So dit is dan nou waar jy in jou moedertaal onder die ouderdom van 10 jaar in een taal primêr groot gemaak word en dan skaal dit oor in 'n tweede taal. En so vir my, vir 'n kind om blootstelling te gee in sy waar moedertaal is nie net grondwetlik, jy weet, is 'n kind nie net gereg word nie, maar ek voel dis verskriklik belangrik vir 'n kind se ontwikkeling. Solène, sy het nou verwys na die feit dat baie kinders groot word in 'n huis waar daar miskien byvoorbeeld nou Afrikaans en Engels gepraat word. Maar wat dink jy, hoe belangrik dink jy is daai keuse vir 'n kind om te kan besluit, maar ek wil in sinema Afrikaans of dan nou Engels onderrig word in sy of haar moedertaal? Dit is moedertaalonderrig, navorsing wys keer op keer, maak nie saak waar hulle dit doen nie, dit wys moedertaalonderrig lewer die beste resultate. So dit is ontsettend belangrik dat 'n kind in sy of haar moedertaal moet onderrig word en veral aan die begin. Maar sy sê nou, sy is ten gunste van opeenvolgende tweetaligheid, fantasties, maar daar is ook voordele aan gelyktydige tweetaligheid, maar ouers van sulke kinders moet dan baie dissipline aan die dag lê. Die ma mag dan net Afrikaans praat, die pa mag dan net Engels praat en niks gemengery nie, anders maak die kind te mekaar. Maar omdat kinders voor die ouderdom van, wel dit verskil ook 6, 9, 12 jaar oud, nog
baie maklik tale aanleer, is dit eintlik die ideale geleentheid in 'n meertalige omgewing soos Suid-Afrika, om te sorg dat jou kind in daai tyd soveel as moontlik tale aanleer. En of jy dan nou besluit om dit gelyktydig te doen of opeenvolgend te doen, sorg jy dat jy ingeligte besluite hieroor neem. En ja, en dan as jou kind dan in een van daai tale wat dan nou vroeg aangeleer is, kan onderrig word, is dit fantasties. Mm. Ek het nou ook ondervinding, miskien sy my familie van my kwaad is, maar ek gaan die name noem nie, maar hulle is Engels en Afrikaans, en het was ongelooflik interessant om te sien, dat twee van die drie kinders het op 'n sekere ouderdom, alweer begin praat, heeltemal hulle eie taal opgemaak, omdat hulle Engels, die paas Engels en Afrikaans, maar vooral met die, soos hulle Engels het die tenses, jy weet, in sin constructies, want hulle vertaal hom sommer direct oor, soos hulle hom dink, maar dit was 'n taal op sy eie, dit was rettig, en toe hulle, moes hulle besluit maak, voor hulle skool toe gaan om te sê, hulle het hom eintlik maar net gedwing om meer Afrikaans te praat, dat hulle net gefokus raak en reg, weet, want dit sou almal het gesê, kom moeilikheid selfs die kenners. Maar dit was eintlik baie interessant om te sien, want daai kind probeer dit uitsorteer in sy kop. So ek dink mens moet op een besluit, jy weet, soos Engels of Afrikaans. Om dit makliker te maak. Vir die somme. Kan 'n mens jou brein programmeer om byvoorbeeld aan te pas by sekere begrippe en dit makliker ten einde laas te verstaan. Die Illuminati kan. Wel, en artificiële intelligensie. ek dink ek verstaan mooi wat jy bedoel nie. Kyk, wanneer 'n mens byvoorbeeld kyk na Engels, om dit net goed te verstaan of dan uit te leer. So, dink jy dis 'n maklike aanpassing om te maak? Die ding is, hoe nader verwant tale aan mekaar is, dink ek, hoe makliker is dit vir mense om daai tale aan te leer. Maar dan raak dit raak op 'n punt dan ook moeilik, want ek sukkel my dood met Nederlands, ek verstaan alles en kan alles lees en so aan, maar om die woordjies by my mond uit te kry en om daai sinne reg gekonstrueer te kry, is vir my 'n baie groot probleem. Want my Afrikaans meng in daar en maak dat ek nie die Nederlandse sinskonstruksies kan reg kry nie. Ja. Maar tussen Engels en Afrikaans byvoorbeeld, omdat ongelooflik naby verwant is aan mekaar, is dit vir Afrikaanse mense eintlik baie maklik om Engels aan te leer, en dit sal vir Afrikaanse mense maklik wees om Duits aan te leer. Dis 'n ander saak om nou te gaan Russies aanleer of Pools aanleer of Mandarijns aanleer. Ek dink ook iets soos, jy weet, kinderprogramme deesdae, ek weet baie kinders kyk na Engelse programme, maar ons sal dalk 'n bietjie later daarby ook uitkom, so bly ingeskakel. We bly ingeskakel vir jou sport net hierna. En ook om bietjie aandag te gee aan die diversiteit van kulture en van verskillende tale en so aan. En omdat taal so nou verweef is met mense se identiteit, want jou moedertaal is 'n groot deel van jou identiteit, dis wat dit jou moedertaal maak, is Internasionale Moedertaaldag ook 'n belangrike dag vir individuele mense en vir mense van verskillende taalgemeenskappe. Clara, wat beteken so 'n dag vir jou? Vir my, Elsa, is Moedertaaldag iets wat my regtig, ek wil sê, dit vat my terug na my wortels toe. Dis vir my baie belangrik om te besef dat ek ook as 'n individu sukses kon behaal deur my moedertaal. En ek hoop regtig vandag is 'n dag net op net weer ouers en onderwysers en eintlik maar net almal laat besef dat onderrig in jou moedertaal is van kardinale belang, en ons is dit verskuldig aan ons moedertaal om dit te laat voortleef, deur dit te praat, deur dit te lees, deur dit bloot net te vier, en ek dis die mooie ding en die lekker ding vir my van vandag. Ja. Ek sien een van die terugvoer wat ons ontvang het ook op WhatsApp. Baie dankie vir jou boodskap. Het jy gesê ons het net iets geontvang? Ons. ontvang het. Hoor nou vir jou taalpier is. Ek het glad nie, ek meng my taal. Zarita wat gesê het, Afrikaans is vir my die beste moedertaal waarin ek kan rugby kyk, vleis by en jouself kan uitdruk as jy per ongeluk jou vingers met 'n hammer raak geslaan het. Sy wil net vloek. Dis allemaal die rooie prentjie. Ja. Dis allemaal die rooie prentjie, so is lekker om nogal te hoor. En ons wil jou aanraai om vir ons nog boodskappe te stuur. Henry, ja, wat is die nommer? 061-610-4576, standaard data tariewe geld. So jy kan vir ons stuur, en ook natuurlik jou stem boodskap as jy dit graag wil uitdruk in jou aksent of jou dialek. Mm. So nou, hier is iemand wat nou, dit sluit nou aan by wat ons gesê het van Engels en Afrikaans ja. In die huis. Vooral as jy nou, dis nou vir die mense wat immigreer, sterkte vir jou kindertjies. Want iemand sê, as hierdie nou die ouma was, ek glo ek mag nie met 'n tweede taal gekonfronteer word, as hy sy nog nie sy moedertaal onder die knie het nie. Dit veroorsaak taalverwaardheid vir die res van sy lewe. Maar dis eintlik nie so, want op een of die dag, ek dink hoeveel mense immigreer nou, hulle is 35 jaar oud, hulle kindertjies is nou 3, 4, 5 jaar oud, daar is nie Afrikaanse skole in Nieu-Seeland of Australië of in Kanada nie, ja. So op een of die dag gaan die kinders van jou in die volgende 3 jaar vir Engels, hulle gaan helemaal, hulle gaan Engels mannetjies, Canadesies, verstaan jy, al braai hulle,
So, want dit sluit, ek kan nie dit sê, denk ek nie. Ek weet nie of dit die regte stelling is nie, ek is nie kenner nie, maar ek denk nie dit bring waarde vir die rest van die lewe nie. Wel, soos Klara gesê het, en soos ons ook allemaal uit ondervinding weet, as ouers nie gedisciplineerd werk met hierdie saak nie, dit kan is nie, moeilijkheid maak. Precies, dit is die iets wat jy luk raak net sommer moet aanpak. Jo. Maak seker dat jy weet waarmee jy besig, groot woord. Luk raak, ons gaan jy hoor met gebruik vandag, luk raak. Maak seker dat jy weet waarmee jy besig is, en so aan, so da, en daar is voordele en nadele aan alles. Oor die immigrasie story, die ding is, as die ouers aanhou om Afrikaans met hulle kinders by die huis te praat, nee, en die kinders hoor Engels by die school, want hulle gaan exclusief Engels ooral anders hoor, dan gaan daar geen probleme wees, he, want het is vir kinders dan makkelijk om die twee tale uit mekaar te hou. Die probleem kom in, wanneer mense begin Engels en Afrikaans die hele tyd praat by die huis, dan raak kinders in mekaar, en dan kry mense die vreemde constructies en vreemde tale waarvan jy nou nog gehoord het. En Klara, jy is in betrokke by Afrikaans.com en jy kry baie te doen met die jonger generatie ook, want het voel vir my dat die jonger generatie nou maar baie anglicismes gebruik in vandagse tyd. Never. En asof dit deesdae een type van een spreektaal word, dit word amper al aanvaarbaar, maar wat is jou gevoel daaroor? Ek dink ons het in die verlede, voor die inligtingsera, as ek het so kan stel, dink ek was ons nie so blootgestel en so uitgelever aan cinema, sociale media, ons het nie daai, ons het globale burgers geword. En ek dink dit het 'n groot invloed gehad op ons blootstelling aan cinema universele taal soos Engels. En omdat ons hierdie blootstelling het, is ons geneig om dan 'n ander taal baie eer te vat en te sê, okay, maar ek gaan dit nou toepas binne my verwysingsraamwerk. En dan, ek dink, dis in daai proses waar anglisismes gebeur, as jy nie moeite doen om steeds in jou moedertaal te lees en jy weet, jouself te verryk nie. En dis ook om vir my so belangrik is om nog steeds jy weet, ek is glad nie noodwendig iemand wat sê, joh, jy mag nooit in jou lewe van nietskeppings gebruik maak en bykie, jy weet, die taal jonk en lewendig hou nie. Enige iets wat groeiend is, is dynamies. So ek glo dit vir Afrikaans 100%. Maar as het kom by anglicismes en so voel ek jemal lees jou moedertaal en neem in jou moedertaal. So dat nie. Nee, want ons een verskil tussen neologismes en oulike nietskeppings en iemand wat regtig net die kat aan die ster beter ja, en lei is. Kan ek dit ook sê? Die ding is, Afrikaans en Engels lewe so na by mekaar, nee. In alle Afrikaanse mense se koppe lewe Engels ook, nee. En wanneer tale so na by mekaar en so 'n noue kontaksituasie voorkom, kan dit nie anders as dat die twee tale mekaar gaan beïnvloed nie. So ek is heeltemal ten gunste daarvan, suiwer Afrikaans, en sorg dat jy die twee taalsisteem met mekaar hou en so aan, maar die twee goed gaan mekaar beïnvloed, en ons moet daar mee ook vrede hê. Ja, ons het geskrik, vir ons gaste dat die geweet het gebeur het nie, dat iets in ons ore gebeur, ons allemaal was is en so, en gaan die gasten ook hoor. Ek verand op skoening van die toenees, en ek het ook hier die kraak in my stem. Jammer, ek val hier al in die rede, met om daarby aan te sluit, ek sien een van ons kijkers, Laurens het ook laat weet, sê, hy sit eindelijk met sy hand in warm water, Afrikaans of Engels, en hy selfde ding van, dit is eindelijk so nabij aan mekaar, maar dalk is het toch beter om te weet, watse taal is jou hooftaal, wil ek amper sê, bemeester die taal nie aan en gaan sekerlik natuurlik volg. En dit is ook belangrik om verskillende registers uit mekaar te hou. As jy besig is met formele geskrewe standaard Afrikaans, nee, dan moet jy doen wat die AWS vir jou sê. Dan kan jy nie daarby verbykom nie. As jy met jou pallet chat op die speelruin of wat ook al, dan is jy bezig met heeltemal een register en dan kan jy daar doen net wat jy wil. Die ding is, mense moet bewust raak van hierdie verskillende registers wat bestaan binnen taal en die reels van daar registers. En dan los ek jy met die gedagte, ons kan dit nou bespreek, ek 20 sekondes. Mense wat suiver Afrikaans praat, dit klink nie fantastisch nie, dit klink weer. Ek is ernstig, dit is vir my bykie, iemand soos Chris Chameleon, jy verstaan, hy konsulteer baie hard, dit klink prachtig, maar dit is ook so bykie psycho. So, nee, maar dit is, daar is niemand wat ek ken wat werkelijk van nature een natuurlijke, perfecte Afrikaans praat nie. So, laat die gedachte bykie by jou bly, jy gaan ewerskielik aan Poppy Weerdes nou so uit nie. Behalve Mekreer praat duidelike Afrikaans. Ek het daar met slang gevang. Ons moet daar ook sê, wie is Mekreer? Marietta Kreer praat suiwer Afrikaans en so mooi. Jy het nou so lekker saam, selfs ons nou oor ons tyd. Dis Mekreer se skuld. Relief Pharmaceuticals, vertel ons nou meer oor Dr. Dijkheer vir jou as luisteraar, jy moet die liedjie speel soos in nou. Relief Pharmaceuticals, die betroubare keuse.
Sean Willard, apteker van Relief Pharmaceuticals, is hier ons meer te vertel oor twee van hulle nuwe Dr. Daycare produkte wat help met fokus, konsentrasie en slaapversteurings. Sean, baie welkom, so lekker om jou hier te hê. Dankie Rochelle, lekker om terug te wees. Sean, ek is baie opgewonde want ons het nou al reeds twee van julle produkte aangeraak, maar vandag se produk is oor volgehoue fokus en konsentrasie. Is dit enigszins bekombaar? Absolutely, and I got to tell you, I'm married to a teacher. I've got teachers in our family tree wow. that are, yeah. And so I think it's a very pertinent. Vertragings daar en dis op die stadium wat ek vir jou het. As jy weet van enige ander verkeersprobleme, hou ons op hoogte 499051 R50 SMS of jy kan ons WhatsApp 0616104576 standaard data tariewe geld. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek oor internasionale moedertaaldag en spesifiek dan ook Afrikaans. Ons het vir Solien Pilan, 'n taalkundige van die Universiteit van Pretoria, as Klara Olivier van afrikaans.com hier by ons in die ateljee. Hoe kan moedertaalonderrig toegepas word in byvoorbeeld 'n klaskamer wat twee of meer moedertale of waar twee of meer moedertale verteenwoordig word? Ek dink onderwysers sit met nogal 'n baie groot uitdaging. As ons kyk na die samestelling van Suid-Afrikaans, sit met 11 amptelike tale, die meeste ter wêreld. En in 'n klaskamer is dit nie noodwendig moontlik om dit as 'n gegewe te beskou om net eentalige kinders voor jou te hê nie. So hoe akkommodeer ons moedertale in die klaskamer? Ek dink is baie belangrik eerstens dat daar respek is vir die verskeidenheid van moedertale. Dit is so belangrik dat mense mekaar se moedertale respekteer en erkenning gee daaraan. En wat onderwysers kan doen, dit hang uiteraard af van die vlak waarop jy klas gee. So as dit nou sê net maar vir kleiner kinders is, is daar klein praktiese goedjies wat jy kan doen, soos byvoorbeeld etikettering van voorwerpe. So jy maak byvoorbeeld 'n bordjie wat sê tafel met 'n prentjie wat sê okay, tafel is dit in Sotho, dis dit in Xhosa, dis dit in Afrikaans, Engels, sodat daai kinders later weet okay, dit is wat dit in hierdie verskillende tale is. Of jy kan byvoorbeeld hulpmiddels daar stel waartoe hulle almal toegang het wat in verskillende tale is wat verteenwoordigend is in die klas. En dan ook metodes waar jy byvoorbeeld kan moeite doen om te sê jy bied dalk lesse in Engels aan, maar dan kan jy hulle die geleentheid gee om die verwerking en die internalisering van die les byvoorbeeld op hulle eie tipe van 'n selfstudie te gaan doen in hulle moedertaal, maar dan terugvoer te gee in die taal waarin 'n les aangebied word. So daar's verskillende metodes, maar ek dink dit kom neer op net respek vir almal se moedertaal en ons moet ontvanklik wees om mekaar te leer. Dis regtig nie net jy op jou mishoopie in jou moedertaal nie. Ja. Dis 'n mooi sê ding. Solien, het jy enigiets om by te voeg? Nee, ek stem absoluut saam. Ons moet begin by pogings. Ons kan nie sê wel, maar ek het nou 10 tale in my klas, ek kan niks doen nie. Daar's altyd klein goedjies om te doen en mense moet begin met die klein dingetjies en dan word dit later groot dinge. Ja. Een van die boodskappe wat ons ook ontvang het van een van ons kykers of luisteraars was die feit dat mense maar altyd sit met daai uitdaging van oorronding en ek weet my Afrikaanse onderwysers was baie erg daarop. Oorronding en natuurlik ook as gevolg van streke waar 'n mens groot word. Dit word deel van jou natuur. Is daar 'n manier wat mens suits kan oorbrug? Die ding is ek het ook my lewe lank gesê ek haat dit as mense so oorrond en toe ek het dit net gesê haat. Ek bedoel ek doen dit nou self. Die ding is dit wat jy om jou hoor, mense assimileer maar daar in die taal in. Dis soos hoe mense Kaap toe trek binne deurs 3 jaar gaan hulle gepraat van 'n hek en ek en check. Presies. So die enigste manier om dit te werk is om myself by jouself te begin en te sorg dat jy dit nie doen nie as dit vir jou 'n probleem is. Ontronding is ook 'n groot probleem. Ja. Ontronding is. Wat hoe klink dit? Dis as jy byvoorbeeld in plaas van huis, dan sê jy huis. Of nie. Dis ook jy is geneig om weer nasaal te klink in baie gevalle. Maar klou, jy het nou eintlik die kykers of luisteraars sal nou nie noodwendig weet nie. Ons het nou net vinnig gesels, maar dis eintlik waar mens moet kyk na die taal. Jy moet nie noodwendig kyk na die klank of die dialek daarvan nie, want op die eind praat ons almal Afrikaans en mens moet eintlik die taal waardeer. En die verskille tussen verskillende dialekte waardeer en bewondering hê daarvoor. Toe maar sê die loutjie beerdkrag. Ag, beerdkrag, maar ons beerdkrag. Maar ons transformator gaan nou inskop. Krag op werker. Ons transformator op werker. Ons elektrisiteits robot. Ja. Dit is dalk 'n interessante gesprek om net vinnig ook te hê. Jy sal dalk 'n meer eenvoudige definisie kan gee. Want ons is ook geneig om aksent met dialek te verwar. Ja, so mense sê baie, jy praat Afrikaans met 'n aksent vir iemand wat van 'n ander streek afkom of so. Ja, ja, ja. So die verskil tussen die twee
na die beste van my wete, as ek dit net so aan 'n hekkie hang, is 'n aksent is die invloed wat 'n ander taal op 'n taal het. So ek's Afrikaans, as ek nou Frans leer, gaan ek nie daai Franse klanke kan uitspreek soos 'n Franse iemand nie. Want die feit dat ek Afrikaans is, meng in met hoe ek daai klank sê. Aan 'n land, so nou gaan jy 'n Franse aksent hê. Wel, gaan 'n Afrikaanse aksent in Frans hê, of wat ook al. Terwyl dialekte is, so Afrikaans is my moedertaal, maar ek sê ma en pa, terwyl 'n ander Afrikaanse moedertaalspreker sê ma en pa. Ek kan dit nie eers doen nie. Ma en pa. Ma en pa. Ma en pa. Ja, precies. Ek denk dit is nogals belangrik om te weet, want mens verwys eintlik maar verkeerdelik daarna, nie Elsa? Ja. Nee, maar dis is wat ons jou van sê. As jy dit in Frans moet doen, is dat op Milan. Ja. Ek weet nie. Ja. Dit gaan baie weird as jy jou heel tyd voorstel. Ja. Dit gaan net, mense gaan niks net weer. Vreemd. Dis eintlik wat jy gesê het. So hier is ons WhatsApp, ons kind van die nag, omroeper in die nag, het nu die phone charge, maar nou is ek hier terug, dan kan ek die boodskapie sien. Nou moet ek is bly hoor, nee. Ek het 'n boodskap, hy is toe nou, like my gedelete. Jy ook het hom gedelete. Hier is Elsa se blaasjou streep, is vreselik. Ja, maar wil nie aangaan nie. Ai, joh, nee. En dan is dit vreselik duidelik. Wag, jy moet dit sien. En dan is die raad, bel vir Hanu. Hulle is nie gesê Hanu. Ek kan sê Hanu. Twee jammer verskillende mense, bel vir Hanu. So, ons weet vir Hanu kry. Joh, nee, terwijl jy kyk toch boodskap, een goeie vraag dalk. Wat sal die invloed wees as ons onderwijsers opgelei word om byvoorbeeld Afrikaans, Engels en Afrika taalmagtig te wees? Sou dit nie moedertaal onderrig ondersteun nie? Wat is julle gevoel daarom? Ek dink dit sou fantasties wees. Prof Madiba, hy is aan die Universiteit van Stellenbosch, is hy die dekaanhoof daar van die onderwysfakulteit. En is nogal interessant om te hoor dat sy opinie ook hier is. En hy het nogal homself baie uitgelaat oor goed soos die feit dat ons op 'n tersiêre vlak word baie moeite gedoen met tolkdienste en daai tipe van ding. Maar selfs in 'n klaskamer, in skole en goed, dit raak 'n groot behoefte. So vir party skole, 'n kollega van met my ook genoem dat dat in hulle skoolkie en hulle gemeenskap het hulle iemand extern ingekry wat drie tale kan praat om my kinders te akkommodeer. So dit is absoluut, ek dink dit is 'n droom scenario. Ek weet dit nie lekker oor die, jy weet, die koste implikasies daarvan en die praktiese, jy weet, moontlikhede. Ja, maar dit sou goed wees as dit kon realiseer. Ja. Goed, ek dink nog iets waarby ek wil uitkom, jy weet, wanneer 'n mens verwys na verskillende aksente of dan 'n dialekte, op die einde van die dag, verskillende omgewings, dis eintlik so belangrik, 'n mens moet dit eintlik ook waardeer, die feit dat sommige mense anders praat as wat ek byvoorbeeld praat, wat is julle gevoel? Ja, absoluut, en ek dink ook is belangrik dat al hierdie dialekte bestudeer word, en mense moet dit opskryf, en mense moet daaroor navorsing doen, en dit is toch fantastisch om iemand hier te kom wat dinge anders doen as wat jy dit doen. Dus ek hou baie van die diversiteit. Ja, ek dink byvoorbeeld aan die Karoo. Dit is regtig lekker om na daai mense te luister. Ja, dit is oulik. Nee, ek stem saam, Celine. Ek dink die autentieke gevoel wat elke dialek eintlik bydra tot die taal. Ek dink dit is so goed vir 'n taal om daai verskeidenheid te hê. Ons moet dit regtig omarm. Ek dink dit is nou die dae is nou verby wat ons sê jy het nou nie die regte Afrikaans nie. Wat is die regte Afrikaans? Dis dat ons die verskillende dialekte, die diversiteit in die taal omarm en eintlik net dit geniet. Dit is regtig mooi. En maar soos ons dit sê is daar mense nog steeds, hulle hou ons dop, die taalpolisie. Iemand het hom gesê, ek sit met my hand in die warm water en nou sê hulle, nee, jy sit met jou hand in jou hare. Wel, ek kan dit nie doen nie, so ek sit my hand in die warm water. Iemand het gesê, hy praat nie van die remote nie, hy haar het van afstand beheer. Freek. Wel, afstand beheer, ek dink altyd dit is as jy in die tuin piep, jy nie hoe raak te piep. Dis afstand beheer. Ok, dit was dit. Dankie vir 'n splinter nuwe definisie. Jy kan daai dan ook insluit in die woordeboek as 'n nuwe verduideliking. Ja, afstand beheer. Baie dankie dat julle vanoggend hier by ons kom kuier het. Ja, weer ons vra om verskoning ook. Maar dit was dan klaar wel die vier en dan Celine Pelan. Dankie dat julle my trotseer. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.